En ik het hier gestaan, toe ruk die ding my hier. In die kas in. Toe ruk hy my so, teen die kas vast. En toe kon ek nie wegkom nie. Toe sê ek vir dit, you're not welcome, leave. Toe los het my, en ek het so teruggeval op die muur. En toe hoor ek iets in die kas, so. En ek het afgekyk, die sage was in my hand, en toe sien ek die streepmerke en so. En die manier hoe hulle, hy vir my sê hoe hy gekrap is, is baie precies as Poltergeist. Jy het ook achterkom baie keer as jy die ding beweeg in die huis, dat jy hulle beklei. Vertaan, jy hulle strijd oor niks. Ja. Want hulle, wat hy wil oorvat. Ja. Poltergeist is baie gevaarlik, hy kan jou seer maak, hy kan jou dood maak, hy kan jou verwurg en hy kan jou krap.